Welkom terug. Ons gesels vanavond oor moedertaalonderrig. Wat behoort die departement van basiese onderwijs te doen as het kom by taal en taalbeleid? Ons het nou met baie van jou collega's gepraat oor moedertaalonderrig, vooral in grondslagfase. Hoekom denk jy is dit belangrik? Wel, dis al hoe jy 'n vaardigheid leer. Jy kan nie 'n wiskundige vaardigheid leer in 'n ander taal as jou moedertaal nie. Hoekom denk jy lyk ons matriek uitslaas soos wat hulle lyk? Die Weskaapse kinders is nie slimmer as die Gautengse kinders nie, want hulle doen net baie beter in matriek. Om die eenvoudige rede dat hulle dit in hulle moedertaal kan doen. En nou met die, ons moet hierdie hele onderwijsding oorbedink. En ons moet kyk dat ons 'n verskriklik onreg aan Zulu sprekende kinders of Tswana sprekende kinders doen, om hulle te dwing om in 'n ander taal hulle basiese vaardighede te leer. Ek dink definitief as ek net kyk na die vorige 25 jaar vanaf 94 as ons 'n sistematiese plan gehad het om Afrika tale op dieselfde manier te ontwikkel as wat Afrikaans ontwikkel was, was ons op 'n heeltemal 'n ander plek gewees, nie net ekonomies nie, maar ook kultureel. Want hierdie goed spoel oor, soos wat jy 'n taal ontwikkel terwille van kuns en kultuur, ontwikkel hy ook terwille van industrie en besigheid en ekonomie. So jy dink nie dis nodig dat ons osself teen Engels meet nie? Absoluut nie. Glad nie. Want Engels is 'n verskrikkende taal. Dis 'n taal wat baie moeiliker vloei in kognisie. Engels in terme van sy potensiaal het soveel toevoegende waarde. En daarom moet Afrikaans sprekendes leer om Engels te omarm. Moenie Engels konstant beveg nie. Maak dit deel van jou mondering. Maar saam met Engels, omdat ons in Suid-Afrika bly, ook 'n Afrika taal. Engels gee jou toegang tot die internasionale wêreld. So reik uit, omarm Engels vir die voordele wat dit inhou. Maar sit naast dit jou eie taal. Ons kan nie een Engels wegwens nie. Maar ons moet ook dit doen wat in die beste belang van elke jong kind, elke jong leerder is. So die hele idee van groepe tale verrig funksies. So as jy dink aan die kulturele identiteitsfunksie, vir my is daardie taal Afrikaans. As ek dink aan die funksie rondom onderwys of kognisie, dan is dit 'n mengsel van beide. I don't think Afrikaans is under threat. I think Afrikaans is obviously being used as a political football in South Africa. And I think that the attention needs to be refocused on what the needs of students in South Africa are. We've known for a very, very long time that the emphasis on scapegoating a language or a particular group of people is not actually going to resolve in generating equal opportunities for all learners in the country. So what we're looking at is a major crisis in the South African education system. We have an educational crisis because we put a lot of money into new curriculum and assessment procedures, none of which are actually really serving the interests of any of the children in South Africa. We certainly are not moving towards equity. Ons moet 'n kop skuif maak. Ons moet 'n paradigma skuif maak rondom ons denke. Om meer gebalanseerd te kyk na moedertaalonderrig en veeltaligheid. Die moedertaalonderrig vind nie effektief in die eerste plek plaas nie en in die tweede plek sit jy met 'n situasie van soveel kinders wat nie in moedertaalonderrig word in die grondslagfase nie. Much of the discourse in South African education amongst the policy makers continues to beat the drum that everybody wants English only. English is the affordable option. English has wasted most of the financial budgetary expenditure on education since 1994. I would argue 85% of our annual budget on education has been wasted. It has not delivered what we want. We can't carry on wasting money and allowing yet another generation of students to actually be left and cast aside to their own devices without any kind of meaningful opportunities for the rest of their lives. So that's the bottom line. Ons onderwysers doen 'n ongelooflike
taak onder ontzettende complexe omstandigheden. Ik denk dat het een mengsel van het klomp goed. Ik denk dat het taalbeleid wat eendimensioneel is op hierdie stadium, wat niet erkenning geeft aan die complexiteit van die situatie waarin die onderwijzer blootgesteld wordt in die klas nie. Tweedens denk ik waar ons kinders val is met onderwijzeropleiding. Ons onderwijzer wordt niet goed genoeg voorbereid voor grondslagfase leesonderrig nie. Wie adviseert die regering oor moedertaalonderrig? Wie is die adviseurs daaroor? Bestudeer hulle Afrika? Want as ons net daarna kyk, as ons kyk na bronne, die Suid-Afrikaners en Afrikane wat navorsing gedoen het oor moedertaalonderrig, hulle navorsing is gebruik in Amerika, in Asië. So dit sê vir ons ignoreer totaal dit wat ons self het. Wanneer daar een stevige grondslag van moedertaal is, dan maak dit die kansen vir soveel meer tale wat jy by kan aanpas en kan aanleer, soveel beter. Die kinders wat ons bestudeer, hulle het een idiolek. Het maak nie saak hoe jy te kere gaan tussen tale nie. Hulle het een manier om te begryp. As hulle net genoeg het van een taal, dan kan hulle spring. Ek dink die gevaar aan as daar een monolingual samenleving is lê juist in die feit dat geen taal dan verder ontwikkel nie. En as ons kinders op hierdie stadium toelaat om te translanguage, met ander woorde die kind kan een taal gebruik soos wat hy homself wil uitdruk, sien ek probleme daarin in termen van verdere taalontwikkeling en in termen van assessering. Want hoe assesseer jy een kind op pen en papier wanneer jy hom verbaal toelaat om tussen tale te skakel soos wat hy homself wil uitdruk en homself wil verduidelik? Ek is een bietjie skepties oor mense wat sê die taalvaardigheid van mense is besig om heeltemal ten gronde te gaan. Ek ervaar dit nie. Ek kan in die ivoortoring sit. Ons het een hoë premie daarop dat die kognitiewe voordele van tweetaligheid kom wanneer jy die twee tale apart kan bestuur. Want dit gaan oor die monitering van jou kognitiewe funksies. Met ander woorde, as ek doelbewus weet, ek kan hierdie ding in Engels doen, maar ek onderdruk nou die Engels, want ek gaan dit in een taal doen en andersom. Dis in daardie oefening wat die spier van die brein sterker word. Dus de tweede en de derde taal bemachtig jou net so veel meer. En dit is natuurlijk wat Weile president Mandela gesê. Hoe meer talen jy machtig is, hoe meer keer is jy mens. Daar is in Afrika ook nagevors. Aanvankelijk gaan de dier wees om veeltaligheid en om moedertaal onderrig te vestig. Maar baie lande soos Mali en Ethiopië en Maori het bevind dat op die lange duur het dit vir hulle gebaat om vir kinders blootstelling te gee vir die eerste 6 jaar van 'n moedertaalonderrig. Ook ekonomies gebaat? Hulle het ekonomies gebaat daarby, hulle kry makliker toegang tot werk en natuurlik ook, dit gaan oor werk, maar ook dit gaan oor kulturele identiteit, dit gaan oor menswaardigheid. Want as jy iemand net groet in sy taal, dan is daar ook 'n wederzijdse respek. En ek dink in Suid-Afrika moet ons Suid-Afrikaners ook baie leer om mekaar se tale te leer ken. Ek is verstom oor minister Motshega se toespraak rondom die debat, waar sy vir die eerste keer, dis 'n ongelooflike ding wat sy daar sê, daar sal langer in die huistale onderrig gegee word. Ja. So, sy het my weer herinner, of daardie toespraak het my weer herinner aan hoe ver pad ons al gekom het en hoe ver pad ons nog moet gaan. Moedertaalonderrig is sonder twyfel ontsettend belangrik en sal moet bevorder en ontwikkel word om die vooruitgang van die land en basiese onderwys te verseker. Ons herhaalde navraag na Panyasa Lesufi, LER vir onderwys in Gauteng, het op dowe ore geval. Of die departement vir basiese onderwys uiteindelik na kinders gaan luister, sal net die tyd leer. Stuur vir ons jou kommentare na prontuit by aktueel.tv of gesels saam op sosiale media. Tot volgende week, mooi bly.